Jou stem vernietig vestings, strongholds. 2 Korintiërs 10 vers 4 en 5. Want die wapens van ons stryd is nie vleeslik nie, maar kragtig deur God om vestings neer te werp, terwyl ons planne verbreek en elke skans wat opgewerp word teen die kennis van God en elke gedagte gevange neem tot gehoorsaamheid aan Jesus Christus. Jou stem is een van daai wapens waarvan Paulus hier praat. Hy is 'n magtige wapen om vestings af te breek en leuns wat die waarheid van die Here se woord teestaan af te breek. Want jy sien, die slagveld is jou gedagtes, maar die wapen is jou stem. Vestings begin nie in die natuurlike riem nie. Hulle begin in jou gedagtes. Leuns skiet wortel deur herhaling, totdat hulle meer waar vir jou voel as die Here se woord. Maar die Here het vir jou 'n wapen gegee om hulle af te breek, jou woorde. Nie net 'n stil geloof nie, die woord van die Here wat jy hardop verklaar. 2 Korintiërs 10 sê nie dat die Here die vestings vir jou gaan afbreek nie. Dit sê jy vernietig dit met goddelike wapens. Jou verklaringe van waarheid wat jy in geloof spreek, is die magtigste wapen om vestings te laat tuimel. Want elke keer as jy die Here se beloftes in sy woord oor jou gedagtes, jou familie of jou toekoms praat, tref jy die leuen wat homself bo die Here se belofte probeer verhef het. Jy kan nie geestelike leuns met verstandelike inspanning beveg nie. Jy beveg dit met geestelike waarheid wat hardop uitgespreek word. Stil gedagtes kan nie harde leuns verdryf nie. Maar die woord van die Here wat met vrymoedigheid gespreek word, breek kettings en dit herstel jou gedagtes om in lyn te kom met die hemel. Die vyand wil hê jy moet stil wees, of nog beter, uit die verkeerde riem uitpraat. Hy wil hê jy moet passief saamstem. Maar die hemel het jou 'n stem gegee en dit is gemaak vir oorlogvoering. Jy sit nie vas nie, jy's nie ergens stak nie, jy's nie gebind nie, jy's net een verklaring weg van 'n deurbraak. Gebed. Vader, ek verander die manier waarop ek oor oorlogvoering dink. Ek sal nie meer toelaat dat leuns in my gedagtes bly nie. Ek neem elke gedagte gevange en verwerp elke argument wat u woord teestaan. Ek verklaar die waarheid hardop. Ek is vry, ek is genees, ek is heel, ek is meer as 'n oorwinnaar. Elke vesting val, elke leuen verkrummel. My stem is 'n wapen en ek gebruik dit nou om 'n deurbraak vry te stel in die naam van Jesus.